Hallo maatjies. Kyk wie is vandag hier. Dis my beste ninja katjie, Vuurbal. Vandag het ons 'n reuse mandjie vol Vuurbal se lekkerste avonture. Dis 'n omnibus. 'n Omnibus is wanneer ons baie stories in een groot boek bymekaar maak. So julle kry al Vuurbal se beste stories sommer op een slag. Is julle gereed vir 'n hele omnibus vol kattekwaad? Kom ons begin. Vuurbal, die verlore katjie. Eens op 'n tyd in 'n klein dorpie tussen die groen heuwels het daar 'n klein donsige katjie met die naam van Vuurbal gewoon. Haar pels was die kleur van die goue son en haar oë helder groen, vol nuuskierigheid en verwondering. Sy was altyd nuuskierig en wou nuwe plekke ontdek. Vuurbal het agter die skoenlapper in die bos ingehardloop en heeltemal vergeet van haar huis. Sy het verder en verder die bos ingehardloop, totdat sy nie meer geweet het waar sy was nie. Fossie, skelm grys en swart jakkals, het Vuurbal in die bos gewaar en al nader gesluip gekom. Maar Vuurbal was te besig met haar groot avontuur om dit op te merk, totdat sy skielik besef, sy het verdwaal. Fossie sluip al nader en nader. Net toe die skelm jakkals gereed maak om Vuurbal te bespring, trap hy op 'n takkie. Vuurbal skrik vir die geluid, spring op en hardloop vinnig weg. Fossie draf agter haar aan en net toe Vuurbal baie moedeloos begin raak, sien sy 'n klein huisie aan die rand van die bos. Hallo liewe katjie. Kom sit hier by my. Wat maak jy hier stoksiel alleen? Jy bewe skoon van skok. Moenie bekommerd, jy is veilig hier. Wil jy dalk 'n bietjie melk hê? Dit sal jou help om weer sterker te voel. Ouma gooi 'n bietjie melk in 'n klein bakkie. Fossie is altyd op die uitkyk vir maklike prooi en dis nie veilig vir klein katjies hier alleen in die bos nie. Ek dink ek ken iemand wat jou kan help om by die huis te kom. Ek roep hom gou. Erik! Erik! 'n Vriendelike eekhoring, Erik, met bosrooi pels en helder oë, spring selfversekerd oor die boomtoppe en gaan sit op een van die groot takke by die huis. Erik, hierdie katjie het verdwaal. Jy ken mos hierdie bos soos die agterkant van jou poot. Vat haar asseblief veilig huis toe en wees op die uitkyk vir skelm Fossie. Praat van die duiwel. Fossie staan juis op daardie oomblik op die rand van die bos en kyk vir hulle. Erik begin hardloop. Hy spring oor takke en rotse terwyl Vuurbal sukkel om by te hou. Net toe Vuurbal dink sy kan nie verder hardloop nie, sien sy haar huis tussen die bome verskyn. Sy hardloop vinnig nader. Haar ma sit bekommerd op die stoep, maar spring op toe sy Vuurbal sien en hardloop na haar toe. Sy vryf haar kop teen Vuurbal. Twee dogtertjies hardloop opgewonde na hulle toe. Vuurbal, jy's terug. Ons het so na jou gesoek. Vuurbal voel baie gelukkig om tuis te wees na haar avontuur. Vuurbal het daardie dag 'n groot les geleer. Die veiligste plek is by die huis, by jou mense. Al kan verdwaal lei tot nuwe vriende en opwindende avonture. Ek's 'n dapper kat. Ek's 'n dapper kat. Ek is glad nie bang. Ek hou van avontuur. Ek speel lekker in die skuur. Daar vang ek 'n muis. Dan vat ek hom na die huis, om by almal te gaan spog. Ek is die boebaas muisvanger. Ek het die klein pes gevang. Hy was baie bang, maar daar was geen genade, want hy doen baie skade. Ek is so vinnig soos 'n blits, van grond tot op die dak in 'n kits. Van hier kan ek weer die voeltjies pla, maar ek probeer my mooi gedra. So pas maar op, ek stapper en sterk. Ek's Vuurbal, 'n regte slimkop kat. Vuurbal en die gesteelde ring. In 'n klein dorpie tussen die heuwels het daar 'n klein, donsige katjie met die naam Vuurbal gewoon. Haar pels was die kleur van die goue son en haar oë helder groen, vol nuuskierigheid en verwondering. Miau. Miau. Vuurbal, ouma het ons hulp nodig. Miau. Ouma, het daar iets met haar gebeur? Sy het baie ontsteld geklink en toe kom roep ek jou maar. Ons moet vinnig na haar toe gaan. Vuurbal en Erik hardloop so vinnig as wat hulle kan na ouma se huis. O, Vuurbal, Erik, ek het julle hulp baie nodig. Miau, wat het gebeur, ouma? Dis my kosbare trouring. Ek het dit op die tafel laat lê en toe, poef, is dit net weg. Dit kon dalk 'n stoute diertjie gewees het wat dit gevat het. Miau, dan moet ons die ring terugkry. Wees net baie versigtig, my skat. Die bos kan gevaarlik wees. Vuurbal en Erik hardloop die bos in en begin hulle soektog na die ring. Die pad het al hoe nouer en donkerder geword en die bome het hoër en digter geword. Hulle is nog net 'n rukkie aan die soek toe hulle skielik in 'n gat trap en inval. Hulle het mooitjies in een van Huppel die Haas se tonnels onder die grond beland. Wat maak julle in my huis? Jammer, Huppel, ons het per ongeluk ingeval. Ons is op soek na ouma se ring. Het jy dit ook ergens gesien? Nee, ek hou nie van blink harde goed nie. Ek hou wel hiervan. Waar kan die ring dan wees? Ek sal julle help. Ek ken elke hoek van die bos en kan vinnig hardloop. Baie dankie, Huppel. Huppel is die perfekte gids vir Vuurbal en Erik. Hulle volg hom deur die bospaadjies tot waar 'n digte bos bome staan. Tada! Dis 'n stukkie van die helder kleurige wol waarmee ouma brei. Dit ruik na ouma en ek kan nie die ander reuk plaas nie. Hier is moeilikheid. Sien julle die opening daar by die stam van die naaste boom? Dit lei na een van my tonnels. Spring daarin. Ek sal hom wegkry. Wat? Wie? Sst, gaan nou en maak gou. Vuurbal en Erik spring net betyds in Huppel se gat in. Die volgende oomblik kom Vossie die jakkals tussen die bome uit. Hehe, ek hou baie van haasvleis. Net toe Vossie na Huppel spring, trek hy met 'n streep weg en Vossie sit hom agterna. Kom Vuurbal, ons moet hier wegkom. Maar ons moet vir Huppel help. Nee, hy is baie vinnig. Vossie sal hom nooit kan vang nie. En hy het netwerke deur die bos. As hy in die moeilikheid kom, kan hy net in een van sy gate spring. Ons moet die ring vind. Hulle loop verder en soek nog leidrade, totdat hulle by 'n hoop blare kom. Skielik roep Erik uit. Eina! Erik, wat maak hier? Tussen die blare verskyn Carla die krimpvarkie. Jammer, Erik. Jy het my laat skrik. Ek het nie bedoel om jou met my penne te steek nie. Sjoe, jy het my nou laat skrik. Toe maar, Carla, dit was net 'n ongeluk. Ek is nie kwaad vir jou nie. Ons soek ouma se ring en het die spoor hier naby verloor. Het jy dit ook gesien, Carla? Nee, jammer. Ek het geen blinkgoed gesien nie. Al wat ek in my nes van blare wil hê, is insekte om te eet. Waar kan dit dan wees? Ek kan help. Ek kan baie goed ruik en ek kan die spoor dalk volg. Baie dankie, Carla. Sjoe, maar dis 'n sterk reuk. Ek kan net nie agterkom wie se reuk dit is nie. Carla begin die spoor volg. Die spoor lei na 'n ander deel van die bos waar 'n riviertjie loop. Wat het ons hier? Die drie diertjies skrik. Vuurbal en Erik hardloop na die wal van die rivier toe en klim in die wilgerboom. Carla hol in 'n bolletjie op. Sappige krimpvarkie. Wil jy nie daar uitkom nie? Dan gesels ons 'n bietjie. Nee! Carla het Vossie se poot vasgedoen. Eina, my poot! En een van haar penne het in sy poot agtergebly. Vossie trek die pen met sy tande uit sy poot en loop mank weg. Ek sal jou nog kry, Kala. Dit was so amper of Vossie het ons almal gekry. Erik, kyk daar aan die ander kant die rivier. Wat is dit, Vuurbal? Daar langs die paadjie lê nog 'n stukkie helder wol en langs die wol is 'n swart veer. 'n Voël het die ring gesteel. Hoe gaan ons weet watter voël dit is? Môre, Sandra, weet jy wie se veer is dit? Jammer, ongelukkig nie. Het jy gesien watter voël hier water gedrink het? Ek het iets gehoor, maar net 'n beweging gesien. Ai, ons was so naby. Hoe gaan ons nou uitvind wie se veer dit is? Ek is dalk stadig, maar ek is baie oplettend. Die voël het noordwaarts gevlieg. Kom, ek sal julle wys in watter rigting. Kan ons nie vinniger loop nie? Katjie, wees geduldig. Die pad is lank, maar met geduld sal ons die ring kry. So loop Vuurbal en Erik stadig agter Sandra aan. Sy wys hulle hoe om onder elke bossie en takkie te snuffel en rond te soek. Vuurbal en Erik wou net moedeloos word toe hulle skielik nog 'n swart veer sien. Sien, so vorder ons stadig, maar seker. Ha, nou het ek julle uiteindelik. Vuurbal, Erik, hardloop soontoe. Erik, wat van Sandra? Moenie bekommerd oor haar wees nie, sy het daar die hartedop wat haar beskerm. Vossie sal haar nie kan seermaak nie. Dit is toe ook so. Toe die ander twee die hasepad vat en Vossie hulle wil agterna sit, sit Sandra voor hom in die pad, ingekruip in haar dop. Is iemand daar binne? Niemand is tuis nie. Waarheen nou, Erik? Ek weet nie. Kom ons rus bietjie onder daardie groot boom daar. Ek het nou groot geskrik. Ek ook. Ek hoop Sandra is veilig. Hulle het na die boom gestap, maar skielik hoor hulle 'n geluid. Wat was dit? Hulle kyk op en sien die pragtige bokmakierie wat op 'n tak sit en vrolik fluit. Hallo klein katjie en eekhoring, wat soek julle so diep in die bos? Miau. Hallo Bekkie, ons is op soek na ouma se ring. 'n Voël het dit gesteel en ons volg sy spoor. Het jy dalk iets gesien? Ja, ek het hom gesien. Hy het na die groot boom toe gevlieg, daar bo op die heuwel. Kom, ek sal julle wys. Bekkie Bokmakierie vlieg in 'n blink groen flits vorentoe, met Vuurbal en Erik wat vinnig agterna hardloop, totdat hulle uiteindelik by 'n groot ou boom kom. Daar op 'n dak sit 'n swart kraai met iets wat blink in sy bek. Miau, kyk, daar's die ring. Wat gaan ons nou doen? Hi Karelkraai, dis ouma se ring daardie. Ha ha, dis my blinkskat nou. Kyk, 'n kraai is baie slim. Hy hou nie net van blinkgoed nie, hy is ook baie vol van homself. O, ek het 'n plan. Karel, is dit waar dat jy beter as Bekkie Bokmakierie kan sing? Wat? Wat? Wel, ja natuurlik. Aha, moenie dat ek lag nie. Ek weet ook nie of ek dit glo nie. Ek het al haar hoor sing en dit is pragtig. Wel, kraai, gaan jy nie vir ons sing nie? Hy is seker bang hy gaan die kompetisie verloor. Ka, ka. Oeps. Miau, ek het dit. Ouma gaan so bly wees. Goed gedoen, Vuurbal. Mooi so, slim katjie. Jy het my goed gekil. Dankie vir al jou hulp, Bekkie. Ja, dankie baie. Dit was 'n plesier. Ek sal enige tyd weer saam met julle op 'n avontuur gaan. Ek kan nie wag om vir my vriende te vertel hoe julle die kraai op sy plek gesit het nie. Vuurbal en Erik het die ring terug na ouma se huis geneem. Ouma het die ring in haar hande gevat en haar oë het geblink van dankbaarheid. Dankie, liewe Vuurbal, Erik en al julle vriende wat gehelp het. Ek is so dankbaar. En so, met die hulp van haar vriende, het Vuurbal die ring gevind, maar ook iets belangriks geleer. Daar is altyd vriende wat bereid is om te help en elke avontuur is een vol lesse in moed, geduld en vriendskap. Vuurbal is 'n gemmerkat met 'n groot lus vir die lewe en 'n hart van goud. Sy spring op takke en vlieg soos 'n arend. Haar beste maat is Erik, 'n jeker en slimmer as slim. Hy ken die bos en kan soos niemand anders boom klim. Hoor haar maai, kyk hoe jag sy deur die bos. Daar vlieg Vuurbal, die dapper kat. Maar pas op vir Vossie met die sliele kyk. Hy loer van agter die doringbos en wil 'n byt. Vossie wil Vuurbal vang, maar sy's te vinnig met Erik aan haar sy. Is hulle dapper op pad. Hoor haar maai, kyk hoe sy spat. Daar vlieg Vuurbal, die dapper kat. Ouma bak koekies met kaneel en melk. Vuurbal kuier graag daar onder die akkerboom. Sy vat haar mandjie en help elke dier, selfs die kwaai krimpvark en die brommende dier. Hoor haar maai, kyk hoe sy spat. Daar vlieg Vuurbal, die dapper kat. Avontuur wag in die groot wye veld waar Vuurbal se lag deur die bos weer klink. Sy red 'n skilpad uit 'n modderdam vas en gee vir 'n uiltjie 'n warm kombers. Hoor haar maai, kyk hoe sy spat. Daar vlieg Vuurbal, die dapper kat. O, Vuurbal die kat, dapper en klein, vol moed en liefde en altyd rein. Met Erik aan haar sy en 'n plan in die mou is sy die heldin waaraan ons klou. O, kinders herbal, miau, miau, ja. Vuurbal, Vuurbal, ons roep hoera. O, Vuurbal die kat, dapper en klein, vol moed en liefde en altyd rein. Met Erik aan haar sy en 'n plan in die mou is sy die heldin waaraan ons klou. O, kus Vuurbal, miau, miau, ja. Vuurbal, Vuurbal, ons roep hoera. Vuurbal leer vlieg. Vuurbal stap vrolik deur die sagte gras terwyl sy luister na die voeltjies wat vrolik sing. Die son skyn deur die blare dak en skep ligkolle op die grond. Wow, Erik, hoe spring jy so vinnig van boom tot boom? Dit lyk so lekker. Ek is gebore om dit te doen, Vuurbal. My bene is sterk, my stert help my balanseer en ek oefen baie. Ek wens ek kon ook so spring, of nog beter, vlieg. Dit moet wonderlik wees om deur die lug te sweef. Vlieg. Jy is 'n kat, Vuurbal. Katte vlieg nie. Jy het nie vlerke nie. Miskien kan ek vir my vlerke kry. Daar moet 'n manier wees. Dalk kan iemand my leer. Ek kan uitvind hoe. Wel, ek ken iemand wat alles weet wat in die bos aangaan. Oupa Uil. Hy weet dalk of dit moontlik is. Kom ons gaan vra hom. Erik en Vuurbal stap deur die woud na 'n ou boom met 'n breë stam. Bo in die boom sit Uil in sy nes. Sy groot lomerige oë is op die twee diertjies gerig. Oupa Uil, Erik sê jy is baie slim en weet alles van die bos af. Dink jy ek kan ook leer vlieg? Ha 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 ha. Jy, 'n kat wat vlieg? Nooit nie. Vlerke is nie iets wat jy sommer net kry nie, Vuurbal. Net voëls en insekte het vlerke. Dit is hoe die natuur werk. Ek sal nie moet opgee nie. Daar moet 'n manier wees. Nou toe nou, Rooipoot, kom ons kyk maar hoe ver jy kom. Vuurbal stap verder deur die woud en vra ander diere, maar niemand weet hoe sy vlerke kan kry nie. Flippie, jy kan vlieg. Weet jy dalk waar ek vlerke kan kry? Vlerke, ek is gebore met myne en omdat ek nie mooi kan sien nie, het ek hulle baie nodig. Sonder vlerke gaan jy nêrens kom nie. Daisy, jy fladder so lekker rond met jou pragtige vlerke. Waar kan ek vlerke kry? Ai, Vuurbal, ek het uitgebroei met my vlerke. Dis net hoe dit is. Jy weet mos vlerke kan nie vanself aangroei nie. Sê my asseblief waar ek vlerke kan kry, Karel Kraai? Ka. Dit is die snaakste versoek wat ek nog ooit gehoor het. Ka. Help! Vuurbal stap moedeloos verder totdat sy by 'n poel water kom. Skielik vlieg 'n klein gonsende bytjie verby haar neus en sweef dan voor haar. Sjoe, dit lyk of jy 'n lang dag gehad het, Vuurbal. Ek hoor kraai lag nog hard. Wat's fout, klein katjie? Ek wil so graag vlieg, Maya, maar ek het nie vlerke nie en niemand dink dis moontlik nie. Vlieg gaan nie altyd oor die vlerke op jou rug nie, Vuurbal. Soms gaan dit oor die dapperheid in jou hart. Die kleinste van ons kan die grootste dinge doen as ons regtig glo ons kan. Hou jou oë oop. Jy sal dalk vind jou vlerke is anders as wat jy dink. Maya se woorde het Vuurbal nuwe hoop gegee. Miskien is daar tog 'n ander manier om te kan vlieg. Wat was dit? Help, help! Ek het my poot seergemaak en ek kan nie uit die water kom nie. Ek kan nog nie behoorlik vlieg nie. Daar is 'n krokodil in die water. Help my asseblief. Vuurbal hou niks van nat water nie, maar sy weet sy moet iets doen. Die krokodil kom baie vinnig nader. Vuurbal gee 'n reuse sprong na 'n groot plat klip, gryp Arno saggies aan sy vlerk en trek hom uit die water uit. Wat dink jy doen, jy kat? Dit was my aandete. Help! Bel die polisie! Roep die sergeant! Dankie, katjie, jy het my lewe gered. Sjoe, jy is darem baie nat. My naam is Vuurbal. Ek is so bly ek was net betyds. Jy was amper krokodilkos. My naam is Arno, maar my maat noem my Annie. Alle mapsticks. Jy het daar mooi vlerke, al is jy nog klein. Ek wens ek het ook vlerke gehad. Ek wil so graag vlieg. Ek leer nog om te vlieg, want my vlerkies is nog nie baie sterk nie. Maar, weet jy wie kan die beste vlieg van almal? Dis my papa. Hy het die mooiste en sterkste vlerke wat jy ooit gesien het. Sergeant Aquila op diens. Wat gaan hier aan? Arno, wat maak jy buite die nes? Weet jy maar waar jy rondloop? En wie is hierdie kat? As jy my kind seer gemaak het, arresteer ek jou nou net hier. Wag nou pa, Vuurbal het my gered van die nare krokodil. Sy is my nuwe maatjie. Sy het my help om warm te word, want ek was so koud en bang. Die krokodil het my amper opgevreet. Kan pa aan 'n plan dink om Vuurbal te laat vlieg? Sy wil so graag leer om te vlieg. Jy was baie dapper, Vuurbal. Dankie dat jy my seentjie gered het. En ek weet, dit moes vir jou moeilik gewees het. Want katte is baie bang vir water. Die krokodil kon jou ook gevang het en opgevreet het. Kom ons kyk of jy gereed is vir 'n bietjie avontuur. Akola bring 'n sterk mandjie en sit Vuurbal en Arno daarin. En toe met 'n paar magtige vlerkslae vlieg hy hoog. Wow, dit is so cool! Kyk hoe hoog is ons, Annie, ons vlieg! Hulle sweef oor die woud, hoog bo die bome en tussen bergspitse deur. Vuurbal sien vir oupa uil daar ver onder hulle. Koei, oupa uil! Oeh, wat? Hoe het jy? Ek het dalk nie my eie vlerke nie, maar ek het geleer hoe dit voel om te vlieg. En belangriker, ek het 'n nuwe maat bygekry. Ek hoop dat julle al Vuurbal se avonture baie geniet het. Ons het nog baie meer avonture om te deel. Moenie vergeet om die video te like en subscribe nie. Tot volgende keer. En onthou, gebruik altyd jou verbeelding. Sing saam, vertel jou storie, ons mense se klanke, dis ons glorie. Met elke woord, 'n bietjie geskiedenis, 'n boeremeisie se lied, vol plesier en mis. Onthou jy die aande vol sterre daarbo, wanneer ons sit en lag, almal kalm en vernoor. 'n Bokkie roep van ver, hy ken die ou lied, soos Afrikaanse stories.